Welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolly. Ons reis deur die Bybel. Is dit nie lekker om meer te leer nie, maatjies? Maar wag. Julle weet sommer wat Juffrou Jolly nou gaan sê. Ons moet eers gou-gou stop en bid. Maak toe julle oogies. Papa God, baie dankie dat ons deur die Bybel kan reis. Dankie dat ons meer van u volk kan leer. Dankie dat ons van elke wonderwerk wat u gedoen het kan leer. Papa, dankie dat elke maatjie spesiaal is. Seën hulle, hou hulle veilig en help hulle ook om vir ander maatjies van u te vertel. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Jerigo wat ingeneem word. Maatjies, as julle onthou van die vorige storietyd, was daar twee spioene wat gaan kyk het hoe lyk Jerigo binne. Hulle het gelukkig veilig ontsnap van die soldate. Toe hulle terug is by hulle mense, het God met Josua gepraat. Josua, die soldate moet vir 6 dae een keer 'n dag om Jerigo stap, terwyl die priesters op die ramshorings blaas. Hulle het ook so vir 6 dae elke dag een keer om die stad gestap. Maar op die 7de dag moet hulle 7 keer om die stad stap. Josua en die priesters het gedoen wat God gesê het. Die ramshorings het geblaas, die soldate het geskree. En maatjies, julle sal nie glo nie, maar daar val daai vreeslike hoë mure van Jerigo in mekaar. Die Israeliete was vreeslik verstom, verbaas en baie bly. Hulle kon die stad inneem. En soos beloof het hulle vir Ragab en haar familie gered. Vandag se les is dat as ons vir Papa God luister, selfs die grootste mure in ons lewens sal platval. Soos julle maatjies weet, is dit Sonskyn, Daisy en Donkie en ons wil graag by julle skool of julle kerk kom kuier. Vertel asseblief vir al die groot mense dat ons 'n gesellige klomp is. Baie Jesus liefde, maatjies. Tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.